Ons kyk na Mine Action Series graad 11 hoofstuk 2, die konsolidasie oefening, na nommer E. Okay, so hierdie is bietjie moeilik. Hulle gee as a tot die mag half plus a tot die mag minus half gelyk is aan 5 en a tot die mag minus half minus a tot die mag minus half is groter as 0. Bereken die waarde van. Okay, die eerste een is a plus a tot die mag minus 1 en dan die volgende een is a minus a tot die mag minus 1. Okay, so kom ons begin met wat ons het. So by nommer 1 kan ons sê ons het, ons skryf hier net neer, ons het a tot die mag 'n half plus a tot die mag minus 'n half is gelyk aan 5. Okay. Kom ons sê, as ons sê stel a tot die mag 1 oor 2 is gelyk aan x. Okay. So dis net meer eenvoudig om dit te skryf, dan gaan ons sê ons het x minus. Okay. So as ons a minus 'n half uit daai ene uithaal, okay, so as ons maal, so as ons gaan terugmaal, gaan ons a 1 oor 2 met wat moet ons a 1 oor 2 maal om minus half te kry? So dan kry ons a tot die mag minus 1. Okay. As ons dit maal, kry a 1 oor 2 minus 1, dit gee vir a tot die mag minus 'n half. Okay, so as ons nou hierdie het, dan kan ons gaan kyk na okay, so ons het dan x minus 1 oor x is gelyk aan 5. Okay. So wat ons nou hierso kan doen, is ons wil, sorry, daai is 'n plus. Okay. So ons het nou al baie naby aan hierdie ene wat ons iets plus iets met tot die mag minus 0 en is 5. Okay. So maar kom ons kyk gou hierso, as ons sê wat ons nou wil doen, is ons wil al twee kante, ons wil hierdie nou net een vereenvoudig. So kom ons kyk, van hierdie goeders het identiteite. So as ons na die identiteite kyk, as ons sê x plus 1 oor x is gelyk aan. Okay, so as ons net daarna kyk, as ons dit kwadreer, dan kry ons x kwadraat, okay, plus, dis die eerste ene maal die tweede ene, okay, gaan dan die x aan mekaar uitkanselleer, okay, so dan, en maal 2, okay, so ons het dan daarso net 2, okay, plus 1 oor x kwadraat. Okay. So as ons nou sê, dan wat ons daai ene is gelyk aan, so as ek sê x plus 1 oor x kwadraat, ons vat die 2 oor, dan kry ons x kwadraat plus 1 oor x kwadraat. Okay. So dis die identiteit wat mens kry as mens hierdie kwadrate bysit. Okay. So wat ek nou wil hier doen, is ek wil hierdie deel wil ek vierkantswortel en dan hierdie kant wil ek ook vierkantswortel opsit. Okay. So maar ek hoef nie die een kant te doen nie, want ons het die identiteit vir as ons hierdie vierkantswortel insit, né? Dan weet ons wat hier gebeur, maar kom ons doen dit nou net so. So dan kry ons x x kwadraat, okay, plus 2 plus 1 oor x kwadraat is gelyk aan 25. Okay, so ons kry x kwadraat plus x tot die mag minus 2. Is al x tot die mag minus 2 is gelyk aan 25 minus 3. Okay. So nou moet ons net in die x gaan invervang weer as a. So ons het a daarbo. Okay, so ons het a tot die mag 1 oor 2 is x tot die mag 2 plus a tot die mag minus 2. Ag, sorry, a tot die mag 1 oor 2 tot die mag minus 2 is gelyk aan 23. Okay, dan kry ons daar a plus a tot die mag minus 1 is gelyk aan 23. En dit is een se antwoord daai. Okay. So as ons nou by nommer 2 kom, is kry ons dan, vra hulle vir ons a minus a tot die mag minus 1. Okay, so jy sal sien dat hierdie ene is 'n minus. So ons kan nie hierdie manipuleer om 'n minus te kry daarso nie. Al maal ons deur met 'n minus. So ons moet 'n ander manier kry om hierdie te manipuleer en die goeders in te sit tot ons iets kry. Maar ons het die identiteit hierso het ons uitgekry. So ons kan kyk as ons hierdie vierkantswortel op hierdie sit. Okay, so kom ons sit net sit vierkantswortel daar en dan kry ons a kwadraat. Okay, en dan het ons minus 2, want daai a maal daai ene, die kan a's kanselleer uit, maal 2 en dan kry ons net minus 2 minus 1 oor a kwadraat. Okay. So dit gee vir ons dan, kom ons sê a's mekaar, a, daai is 'n plus. Okay, want daai is minus maal 'n minus. Okay, so dit gee vir ons a kwadraat plus 1 oor a kwadraat. Okay, en ek wil net hierdie in hakies insit. Okay, en dan het ons minus 2 daarso. Okay. So ons weet, as ons na hierdie ene kyk, ons het nou daai a kwadraat wat ook maar kan gesê word x kwadraat plus 1 oor a kwadraat wat daai x is, okay? So ons weet, hierdie is gelyk aan daai identiteit. Okay, so as ons x kwadraat plus 1 oor x kwadraat, kan ons sê daai ene is gelyk aan daai deel. So ons wil daai deel, hierdie deel gaan insit daarso. Okay. So dan kry ons a plus a tot die mag minus 1. Okay, so ek het net daai x oorgevat, daai a opgevat, so dan gee die minus 1. Okay, en dan is dit in hakies kwadraat. Okay, en dan het ons 'n minus 2. Ons maak die groot hakies toe en ons het minus 2. Okay. So ons weet dat hierdie a kwadraat, hierdie a plus a tot die mag minus 1, dit weet ons is gelyk aan 23. Okay, so ons kan dan sê, daar is 23 kwadraat minus, okay, so ons nou gaan na die 2 en die 2 daarso, is dit minus 4. Okay, minus 4. Okay. So in ons volgende stap gaan ons dan net sê, wil ons onthou hierdie het nog steeds afgekom. Dit bly nog steeds dieselfde a minus a tot die mag minus 1 kwadraat. Okay, nou wil ons net die kwadrate weg hê, so ons het a minus a tot die mag minus 1 is gelyk aan die vierkantswortel van 23 kwadraat minus 4. Okay, so ons sit nie 'n plus minus by hier nie, want hulle het gesê dat hierdie waarde is positief. Okay, so is groter as 0. So ons hoef nie 'n negatief daarby te sit nie. Gewoonlik as jy mos 'n vierkantswortel vat, dan sit jy 'n plus en 'n minus by. Okay, as ons nou, dan gaan ons kyk, is, ek het net gekalkulator, so ons het die vierkantswortel van 23 kwadraat minus 4, okay, en dit gee vir ons 5 vierkantswortel van 21. So dit is goed om baie keer met die identiteite te werk. Veral hierdie identiteite is goed om te leer, maar is goed om daarmee te werk, veral as jy soos A plus A het en A minus A en hulle vra vir jou hierdie vraag wat jy moet kwadreer om hierdie te kry dat dit lyk soos hierdie vraag. Okay. Kom ons kyk na nommer F. Okay, nommer F is 'n vra vir ons as 1 op x gelyk aan vierkantswortel van a minus vierkantswortel van b en 1 op y is gelyk aan vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b. Bepaal die volgende in terme van a en b. Okay. So kom ons kyk, ons het hier 1 op x, 1 op x kwadraat, daar's x en die y en ons het hier so 'n paar x en y's. So ons kan net gou gaan skryf dat as ons kan hierdie net vat en as ons sê x is dan gelyk aan, ons swaai dit net die om en dan gaan dit wees 1 oor vierkantswortel van a minus vierkantswortel van b en dan y is gelyk aan 1 oor vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b. Okay, so kom ons gaan kyk na nommer 1. Okay, so ons het hierso kan ons nou skryf, ons het 1. Okay. En nou moet ek x vat, so ek weet wat x is. So wag, hierdie ene gaan, dus ons het 1 oor x is daai, plus daai ene, okay, so ons net vierkantswortel van a minus vierkantswortel van b. Plus vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b. Okay, en dit is kwadraat. Okay, so ons die hakies net gaan uithaal, dan gaan dit wees vierkantswortel van a minus vierkantswortel van b plus vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b kwadraat. Okay, so ons het daai b en daai b kan sê mekaar uit, so dan sit ons met 2a en dit gee vir ons 4a kwadraat. Ah, sorry, dit is vierkantswortel, so dit is net 4a. Okay, so kom ons kyk na die volgende ene toe van x maal y. So ons het by 2, ons soek x maal y. Okay, so ons het hierdie hierso. So x maal y is gelyk aan, ons het 1 x is 1 oor vierkantswortel van a minus vierkantswortel van b maal 1 oor vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b. Okay, so as ons na hierdie ene gaan kyk, moet ons die onderste maal met mekaar, so daar's 'n a minus b, a plus b, so dis 'n verskil tussen vierkante. So ons gaan net terug, so dit wil sê as ons sê jy het a kwadraat plus of minus B kwadraat, dit is gelyk aan A minus B, A plus B. Okay, so dit is, ons vat net die vierkant en ons is minus hom met, of deel hom met 2. Okay, so dis dan die vier, daai is gewoonlik die, wie kan dit skryf as vierkantswortel van A kwadraat plus vierkantswortel van B kwadraat. En dan dieselfde van minus. Okay, so A kwadraat, so daai is dan vierkantswortel kwadraat minus B vierkantswortel kwadraat. Okay, so ons vat hom nou terug na die verskil tussen vierkante. Okay, so dan kry ons 1 oor A minus B. Ja, mens gaan redelik baie van hierdie verskil tussen vierkante begin kry. Dis ook goed om te verstaan as jy daai goeders moet manipuleer met mekaar. Okay, so kom ons kyk na nommer 3. 3 het ons 1 oor x kwadraat plus 1 oor y kwadraat. Okay. So dit gee vir ons net 1 oor x, okay, so onthou 1 oor x kwadraat is dieselfde as 1 oor x kwadraat, want ek maal net die kwadraat in met al twee, so is 1 kwadraat oor x kwadraat, en die 1 kwadraat word net as 1 geskryf. Okay, so dan kan ons sê, dit is die vierkantswortel van A minus vierkantswortel van B kwadraat plus vierkantswortel van A plus vierkantswortel van B kwadraat. Okay, dan maal ons dit uit, so dit is die eerste een kwadraat, dan is die eerste een maal die tweede ene maal 2, dan is die laaste een kwadraat. Okay, so dan kry ons A minus 2 vierkantswortel van A maal vierkantswortel van B plus B. Okay, dan die volgende ene, ons kan die hakies dadelik oopmaak, want dit is net 'n plus. Okay, so ons het plus A plus 2 vierkantswortel van A maal vierkantswortel van B plus vierkantswortel van B kwadraat is net B. Okay, so dit gee vir ons 2A plus 2B. Okay, hierdie ene kanselleer mekaar uit. Okay, so nou as ons na nommer 4 kyk, okay, nommer 4 het ons x kwadraat plus y kwadraat. Okay, so ons het die x en die y het ons hier uitgewerk, so dit is net 1 oor die a plus b en die a min b vierkantswortels. Okay, so ons kan sê x is 1 deel deur vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b kwadraat plus, sorry, x is minus plus 1 oor vierkantswortel van a plus vierkantswortel van b kwadraat. Okay, so 1 kwadraat bly 1 kwadraat, so ons moet net die onderstes kwadreer, wat dan vir ons gaan gee, die onder die eerste ene is a kwadraat. Okay, wag, miskien kan mens kom ons kyk as ons hierdie net so skryf. 1 oor vierkantswortel van A minus vierkantswortel van B kwadraat plus 1 oor vierkantswortel van A, maak dit groter. Okay, kom ons kry die gemeenskaplike faktor, so dit gaan daai maal daai wees. Okay, so as ons daar so sien, is daar is ook verskil tussen twee vierkante. Okay. So ons het A minus B, en A minus B, so ons het kwadrate daarso, so dan kan ons die gemeenskaplike faktor gaan dan wees. A minus B kwadraat. Okay. Okay, so dan bo het ons, bo maal ons met daai ene met daai ene, so dan gaan dit wees vierkantswortel van A plus vierkantswortel van B kwadraat plus vierkantswortel van A minus vierkantswortel van B kwadraat. Okay, so omdat ek 'n groot gemeenskaplike faktor gekry het, daarso, so dan moet ons net, ons het daar met A plus B kwadraat met A plus B gemaal. Okay, so dan kan ons net daai oopmaak. Ons het bo het ons dan A plus 2 vierkantswortel A maal vierkantswortel van B plus B, en die tweede een is plus A minus 2 vierkantswortel van A maal vierkantswortel van B plus B. Okay, en dan onder kry ons dan A kwadraat minus 2AB plus B. Okay. Okay, dan het ons bo gaan ons kry 2A plus 2B gedeel deur A kwadraat minus 2AB plus B. Okay. So, kom ons kyk na die volgende. Okay, so dit is die laaste ene van F. Okay, kom ons kyk na vraag G. Hulle is lief om hierdie goeders in matriek eindeksamens te vra. So ons het 2 vierkantswortel van 2 tot die mag 20 23 gedeel deur vierkantswortel van 2 tot die mag 20 21 minus die vierkantswortel van 2 tot die mag 20 19. Okay. So wat ek gewoonlik doen met hierdie is ek haal net die wortels, skryf ek net in sy breekvorm en sy mag, sodat jy 2 20 23 gedeel deur 2. Okay, en dan het ons hierso 2 tot die mag 20, 21 deel deur 2 minus 2, 20, 19 gedeel deur 2. Okay. So nou, omdat ons die wet het a tot die mag n maal b tot die mag of maal a tot die mag m, nou kry ons a n plus m. Okay, so dis die wet. So nou wil ons net van hier af soontoe gaan. So ek kan skryf 20 23 is dieselfde as 20 19 plus 4. Okay. En dan 20 21 is gelyk aan 20 19 plus 3. Plus 2. Okay, en dan 20 19 is hetselfde as 20 19 plus 0. Okay, so ek het 'n gemeenskaplike faktor wat ek uit almal uit kan haal daarso. Okay, so en dit gaan wees 2 tot die mag 20 19. Dan wat bly oor in die boonste hakie? Is 2 tot die mag 4 oor 2. Okay, so daai moet 20 19 op 2 wees. Okay, laat ek net mooi skryf. 2 tot die mag 20 19 oor 2 en dan bly oor 2 tot die mag 20 4 oor 2. Okay, en dan onder die lyn oomblik 2 tot die mag 20 19 oor 2 uit. En wat bly oor? Ons het dan 2 tot die mag 2 oor 2 minus 2 tot die mag 0 oor 2. Okay. So nou kan ons die 20 19's kan uitkanselleer. 2 tot die mag 20 19 oor 2 kan uitkanselleer. Dan sit ons met 2 tot die mag 2. Okay. Oor 2 tot die mag 1 minus 2 tot die mag 0. Okay. So dit is gelyk aan 4 2 minus 1, 2 tot die mag 0 is 1 en dit gee vir ons dan net 4. Okay, so kom ons kyk na die laaste ene, na H. Okay, so ons het hierso by H het ons as 3 tot die mag x is gelyk aan 5 en 5y is gelyk, 5 tot die mag y is gelyk aan 7 en 7z tot die mag z is gelyk aan 9. Bereken die waardes van x, y en z. Okay. Mens moet nie altyd skrik oor hierdie goeders nie. Mens kan dit met logaritmes ook uitwerk. Ek sal voorstel dat mens eers kyk of daar iets is wat mens kan gebruik. So jy kan sien daar is 'n 5 en daar is 'n 5. Okay. En dan hier is 'n 7 en daar is 'n 7. So ons kan tussen die twee kan ons 'n vergelyking doen en dan tussen die twee kan ons 'n vergelyking doen. Okay. So so as ons sê, okay, kom ons begin by okay, so 3x is gelyk aan 5. Okay. So nou wil ons kyk daai 5. Okay. So as ek sê 3 tot die mag x en ek maak al 2 tot die mag y, dan kry ek daar tot die mag y. Okay, so nou het ek 3 tot die mag x. Okay. En dan tot die maal y. Okay, so ons maal in, so dis die met hakies, so jy maal in, dan kry jy 5 tot die mag y. Okay. So nou het ons van hierdie formule kon ons toe nou hierdie ene gebruik om 3 tot die xy gekry. Okay, maar ons soek x, y en z. Okay, so kom ons kyk tussen die twee formules. Okay, so ons het 5 tot die mag y is gelyk aan 7. Okay, so nou wat ons wil doen is, ons wil 5 tot die mag y tot die mag z is gelyk aan 7 tot die mag z. Okay, so as aan die linkerkant doen, doen ons die regterkant, kry ons 5 yz is gelyk aan 7 tot die mag z. Okay. So as ons kyk daarso, 5 tot die mag z is gelyk aan 7 tot die mag z. Okay. Okay, en dan kan ons net sê, maar 7 tot die mag z is gelyk aan 9. Okay, so 5 yz is gelyk aan 9. Okay, so nou wat ons wil doen met die eerste ene, ons wil dan hierdie ene vat en dan tot die mag z en dan hierdie kant ook tot die mag z. Okay, so nou het ons 3 x y z is gelyk aan 5 y z. Okay. So ons weet 5 y z is gelyk aan 9. So ons kan sê 3 x y z is gelyk aan 9. En dan 3 x y z is gelyk aan 3 kwadraat. Okay, so ons het die eksponente is dieselfde, want die grondgetal is dieselfde. So x maal y maal z is gelyk aan 2. En daar is jou antwoord op die vraag.